Ek het 'n moeilike dag gehad. Ons nuwe hondjie het my gunsteling hemp geskeur. My ou boet het die laaste bietjie pap opgeëet en ek het met my sokkies in 'n groot plas water ingestap. O ja, en amper vergeet ek. Ek het ook my tong raak gebyt. Moeilike dae herinner my aan Paulus en Silas in die Bybelse boek Handelinge. Hulle het 'n paar baie moeilike dae beleef. Amper so moeilik soos my dag, nog moeiliker. Paulus en Silas het al die pad na Rome gegaan om mense van Jesus te leer. Hulle het ongelooflike dinge daar gedoen deur God se krag. Dit klink alles nogals wonderlik en maklik vir my. Ja, maar nie almal het gehou van dit waarvan hulle gepraat het nie. En dus was hulle na die stadleiers geneem en daarvan beskuldig dat hulle moeilikheidmakers was. Die leiers het beveel dat die soldate hulle moes slaan met houtstokke. Dis aaklig! Dit was. En toe het hulle vir Paulus en Silas in die tronk gegooi en die tronkwag beveel om seker te maak dat hulle nooit ontsnap nie. Was Paulus en Silas baie kwaad? Eintlik nogal nie. Hulle het begin bid en prysliedere aan God begin sing en al die ander gevangenes het aandagtig geluister. Maar toe dit middernag is, kom daar skielik 'n groot, groot aardbewing. Ag nee, so ding het net nog erger geraak. Nee, eintlik nie, dit het beter geraak. Die tronk het so geruk dat al die tronkdeure oopgeswaai het en al die gevangenes se kettinge het eenvoudig van hulle afgeval. Laat ek raai, Paulus en Silas en al die gevangenes het ontsnap, nee. Dis wat die tronkwag ook gedink het. Toe hy wakker word en sien dat al die deure oop staan, was hy so bitter bang dat hy sy swaard uitgeruk het en homself wou doodmaak. Wat? Hoekom wou hy dit doen? Want die soldate sou hom doodmaak as hy nie sy werk gedoen het nie. Maar gelukkig, toe roep Paulus vanuit die tronk en sê: "Wag, moenie jouself doodmaak nie, kom kyk. Ons is almal nog hierso." Wag. Wil jy vir my sê dat niemand ontsnap het nie? Dis reg, ja. Omdat Paulus en Silas gekies het om God te prys in die tronk, ten spyte van die feit dat hulle verkeerdelik beskuldig was, het dit die ander gevangenes so aangeraak dat hulle die regte ding gedoen het en nie ontsnap het nie, selfs al kon hulle. Die tronkwag moes baie bly gewees het. Hy was. Hy het selfs vir Paulus en Silas in sy huis geneem en vir hulle aandete bedien. En so kon Paulus en Silas die goeie nuus van Jesus met die hele gesin deel. Almal in die huis het die goeie nuus geglo en gedoop geword. Wow! Paulus en Silas het groot verskil gemaak, selfs op 'n moeilike dag. Ja, hulle het. En hulle het aan almal bewys dat God altyd goed is. Maak nie saak wat in jou lewe aangaan nie. Weet jy wat? God is goed. Altyd.